Goeiedag en baie welkom hier saam met ons oordenking tyd saam. Ons kyk na beloftes en mooi woorde vir 2019. Oor vandag se in Romeine 8:31. Wat sal ons dan van al hierdie wonderlike dinge sê, as God aan ons kant is, wie kan ooit teen ons wees? Nou, ek en jy ken die antwoord. O, daar is baie wat teen ons kan wees. Maar dit tel nie, né? As God vir jou is, wie kan teen jou wees? En hier is die eindelike woord is, as God vir jou is, wat is die effect van alles wat teen jou is? Net mooi niks nie. Die grootste vijand is natuurlijk die duivel en sonde en die dood en die vloeke en die straf. Dis by verre die ergste in allemaal se lewe. As die vijand en die bose jou wil verwoes. En hy sê, maar as God vir jou is, dan kan die vijand niks in jou doen nie. So, baie keer dink ons, iets is teen ons, baie keer dink ons as vloeke in ons, baie keer dink ons as iets verkeerd gedoen het. En ons dink, dinge is teen ons. Hier is jou belofte. As God vir jou is, maak het nie saak, wat en wie is teen jou nie. Maak hierdie gedeelte seker, dat as God vir jou is, is jy vir God. Dat jy is in God. Onthou, God is altyd vir jou. Maar ons druk hom baie keer weg. Ons kies baie keer om nie hy wat vir my is te gebruik en te luister en in 'n verhouding met hom te staan. Ons kies baie keer om ons eie pad te kies en weg te loop van hom. So maak seker, God is vir jou en jy is vir hom. Jy kies hom terug. Dan maak het nie saak. Wat is hierdie jaar? 2019. Wat kom teen jou? Wat val jou aan? Wat wil jou seer maak nie? As God vir jou is, dan kan jy deur dit gaan. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die belofte. U is altyd vir my. U kies my elke keer. Ek is altyd in die span. Ek is altyd goed genoeg vir u. U het my altyd lief. Niks wat ek doen, kan u van my al wegstoot nie. U kies my. Here, help my, dat ek nie teen u kies, en teen u draai, en teen u in beweeg. Help my om u raak te sien, help my om u te kies. En dankie, Here, dan kan niks teen my wees nie. Ek kan deur enige iets werk. Gee ons hierdie krag, ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, môre ons eredienste, geniet dit saam, SABC2 om 11:00, en dan natuurlijk die streamingdienste wat jy ook kan kyk. Goed gaan, sien jou weer.